At Your Wellness Now, we believe wellness is about more than physical fitness. It's about family, connection, and creating memories together. Today we're hearing from two wonderful ladies as they share their thoughts on the importance of family. Meet Tracy and Eldoret. What does quality family time mean to you? Soos waar jy leer en bietjie meer wys van wie jy is, soos hoe jy 'n ding doen, hoe jy of wat jy snaaks vind. Want 'n mens kan dink soos jy speel cricket of jy speel swingball. Jy weet, daar's goeders, daar's 'n manier wat jy dinge doen wat jou kinders byvoorbeeld by jou gaan leer en eendag gaan hulle dit dalk dieselfde doen. En dit gaan jy dalk nie kry as jy byvoorbeeld, jy weet, occupied is met iets anders nie. Maar as dit iets is wat julle saam doen en dit klink dalk nou verspot, wil ek amper sê, maar so sê nou maar julle maak iets saam skoon. Dit is iets wat 'n mens saam doen. Selfs daarin, jy weet, dan onthou jy dalk 'n memory van toe jy jonger was of hoe jy iets gedoen het en in daai oomblik kan jou kinders leer wie jy as 'n mens is, waarvan jy hou, waarvan jy nie hou nie. En die surprises is jy leer waarvan jou kind hou en waarvan jou kind nie hou nie. En dit is amazing om daai kant van hulle te sien, om hulle te sien. Dit is. En die ander ding is dieselfde soos jy kan hoor van iemand en jy kan hoor wie die persoon is wat die beste gaan wees om first hand experience te hê. Wat jy letterlik tyd met die tyd persoon gaan spandeer. As dit nou regtig 'n besige dag is. Maar dit hang af wat doen jy in daai tyd. Spandeer jy tyd saam met jou kind of jou man of jou vrou terwyl jy op die foon besig is of terwyl jy gou iets op die laptop, want dan defeat dit die hele purpose, wil ek amper sê. So jy moet jou onverdeelde aandag in daai tyd gee om regtig in te neem, soos jy sê, wie die persoon is, waarvan hou die persoon, want dit gaan jou natuurlik help om jou eie Why is it important for parents and children to spend time together away from screens? Weet jy, ek voel dis vir my 'n no-brainer. Okay, en kyk, ek gaan nou eerlik wees, né? Wanneer jy miskien, of kom ek sê wanneer 'n mens 'n movie kyk, né? Of jy kyk 'n series, né? Dit in itself voel ek dit is nie verkeerd nie. Jy weet, 'n mens het soms net 'n oomblik nodig, jy weet, waar jy wil niks doen, jy wil 'n bietjie chill, jy wil 'n bietjie lag en nie self die ou wees wat die grappe maak nie. Maar wat ek agterkom, jy weet, wat met my gebeur in daai oomblik. Alhoewel, jy weet daar's mos nou 'n tyd en 'n plek vir alles, maar omdat jy letterlik afswitch. Dit is soos, ek wil amper sê jy word 12 en af soos 'n zombie. Dit is waar. Julle lag vir dieselfde goed, maar jy weet daar's nie spasie om reg te hoor, jy weet, hoe die ander ou voel of hoe die ander ou net gespuit word nie. Sy foon. Coming on all sides. Oh, hola. Kyk hier. Oh, die chips en die lekkers. Parenting in a nutshell. What's one of your favorite memories you've made with your family outdoors? Dan vat ons die kinders na die sportveld toe. So dit is ook soos, jy weet, oop stuk gras. Hulle kan rondhardloop, maak set vir hulle soos obstacle courses. Maar dan is dit net lekker, want niemand het enige foon nie. Ons enjoy net die tyd van saam buite kan wees en saam simpel wees, kan jy amper sê. Maar kyk, ek is nie 'n sportmens nie. So om van my te verwag om 'n rugbybal te skop, dit gaan heel skeef. Verstaan jy? So, en hulle vind dit snaaks, maar dit is oukei, want ek meen môre oormôre gaan beide kan besef dat dit is nie vir haar nodig om 'n rugbybal te kan besef nie, want my ma is ook 'n vrou met want kinders kan soms baie keer onder die ding gesit word van jy moet perform in alles of jy moet dinge en as jy nie, dan voel hulle soos in uit. Maar as hulle kan sien dat jy as ouer is ook, jy het ook nog goed wat nie jou sterkpunte is nie. So dis fyn en jy lag daaroor. Ek dink vir my is, soos jy het nou gesê, jy daar's nie selfone betrokke nie. Ek dink as 'n mens sulke highlights kyk, dan is dit definitief jy daai waar daar is nie distractions nie. Nou vir ons is dit om weer om te gaan swem. Want kyk, ek wil amper sê dit is in my, ek is my, ek weet nie of mens moet sê rou of vulnerableste wanneer ons gaan swem nie. Want onthou, daar is nie, kyk, as ek gaan net, dan gaan ek nie om te gaan swem om langs die swembad te sit nie. Jy gaan om te gaan Ek swem. gaan om te gaan swem. So ek en Louis, ons spring saam in die water in. So nommer 1, daar's nie make-up nie. Daar's no pretending. Dit is alles verstaan? natural. Jy kan nie jou selfoon daar hê nie. En jy weet, jy lag. En later is almal saam koud en ons is honger en dan soms dan gaan koop ons, jy weet, as jy daar by die swembad is, dan ruik jy die pizza en die chips en dan gaan koop jy dit en dan is dit soos 'n family victory amper, soos want dis vir almal wat ons wil hê. So dit is actually, jy weet, dit is amazing. Soms dink ek dit is so convenient om in 'n huis te wees, want 'n mens maak dit convenient Dit is. dat jy soms vergeet you have to be outside. Jy weet, jy moet 'n En bietjie rou en vulnerable wees en Is net waar. natuurlik wees. En dit is actually baie En lekker. kinders geniet actually meer om buite te wees as om die hele tyd tussen vier mure te sit. What simple things can families do together that can create lasting memories? Speel die spelletjies wat jy as 'n kind gespeel het. Goed soos wegkruipertjie en vrot die eier, soos wat ons nou die dag probeer speel het. Leer hulle daai spelletjies wat jy gespeel het toe jy klein was. Jy weet, ek het nou klaar gesê soos wegkruipertjie, STOP stop, Touch. jy weet, touch en die eenvoudigste ding soos jy vat 'n teddybeer, jy steek hom iewers in die huis weg en jy sê die een wat hom volgende kry, kan hom gaan soek. Daar is so baie goed wat jy En jy kan hoef nie 'n doen. klomp goed gaan koop nie. You don't have to. Nee, jy hoef nie. Want ek vat dit van ons af, soos ek nou vroeër ook genoem het, ons hou van movie nights hou. So jy hoef nie na 'n cinema toe te gaan nie. Nee. Met sulke klein kinders soos myne, gaan nie nou werk maar na 'n Oh, nee. cinema toe gaan nie, because hulle gaan nie vir lank op stil staan. Kyk, by ons, hulle kyk die movie, maar jy weet, hulle praat, hulle kan vrylik vra vra. Sit jy in 'n movie, dan gaan jy pressured voel om te sagter, verstaan jy? So daai is een van die dinge en jou popcorn is nie so duur nie. Verstaan jy? Jy kan maklik vir 'n klomp popcorn skiet by jy gaan klomp geld betaal by 'n cinema. En dan soos jy gesê, die speletjies wat jy genoem het, hulle het even, kyk, 'n sekere kinders het altyd 'n klomp teddies van verskillende soorte diere en alles. Wat hulle ook baie geniet is, ons doen sommer 'n setup by die huis, dan het hulle nou 'n dieretuin. Ja, 'n So, dieretuin. Yes. Ah, ja. So dan sal hulle nou soos in vir my hulle eie tickets maak. En die diere word nou op verskillende plekke gesit en ek moet nou kom en hulle vat vir my 'n toer deur die dieretuin. Maar nou vra ek soms vir hulle simpel goed soos in like om net om te toets, want jy maak dit op dieselfde tyd, maak jy dit van, maar jy maak dit ook vir hulle leersaam. So ek soms vra soos in ek het hulle dier gesien wat in swart is, maar ek kan nie wat die naam is om te toets, weet hulle dis 'n zebra. Dis 'n lyk van. En dan goed wat ek weet die dier eet nie, dan gaan ek sê maar ek wil nog vir die dier van die. Hulle keer is verskriklik, man. Nee, die dier eet nie dit nie, hy eet dit. Dus dan jy help hulle eintlik aan. Maar is simpel goedjies met dit wat jy reeds in die huis het, hulle speelgoed wat jy kan opset. En jy het glad nie 'n klomp geld nodig vir die goed. Mense wil altyd so dat die kinders uitvat om te entertain, maar jy hoef nie. Nee, actually glad nie. En die speletjies, dink ek, wat ons gespeel het toe ons klein was, gaan verlore in screens en goed as jy die hele tyd jou kind gaan 'n screen nie aan. Ek begin hulle gaan nooit dit leer nie as jy dit nie vir hulle gaan leer nie. Lewertjie. Want hy wil lewertjie op die straat. Ek dink dit is die beste game in die hele wêreld, weet, né? Soos Regtig. jou senuwees en excitement, alles is net Want jy weet nie so wanneer jou nommer geroep word. En die ander een wat ek nou ook aan gedink het, Net so by the way, die mense wat dalk nie weet hoe om lewertjie te speel nie. Oh yes. Hoe speel jy lewertjie? Oep, sorry. As jy mos nou in die kring staan en soos ek sê nommer 10 en ek gooi hom en nommer 10 vang nie of hy moet eventually, kyk, almal spat mos nou, Yes, almal hardloop hardloop. weg. Maar moet iemand aangooi. Ja, kyk, dan gaan tel jy die bal op. Onthou dan het die mense nou al soos meters ver gehardloop. Dan moet jy iemand gooi. Dan gooi jy 10 teen 1 mis. En Dan moet jy weer van voor af gaan. Dan vat jy die bal en dan moet jy weer 'n nuwe nommer gee. Almal kom aan terug. Oh yes, Gooi op, reg, ja. nuwe nommer. Yes. En dan was daar hol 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 laat, as dit julle ook dit gespeel. Ja, weer eens jou senuwees, maar dit is 'n lekker senuwees Dit daai, is né? lekker. En daar's 'n ander, ek weet nie of jy daai ken nie. Skoololo. Wat Wie jy my twee pa het het op die gepraat side. daarvan, maar ek dink Ek het nie die baie Skoololo mense ek het gespeel gehoor nie. wat different versions van het. Met een wat ek geken met ons gespeel het. En vir my was dit verskriklik lekker. Dis een van my childhood memories wat ek seker altyd so, dit is soos hy, het bring daai heimwee. Jy verlang so terug na dit. Ons het op 'n tyd in, jy weet nie wat Diamond City is in Port. Ek het al daar verby. Nou ons het op 'n tyd wat ek weet nie of dit nou nog die pastorie is nie, maar ek weet dis pastorie is in Diamond. Ons het op 'n tyd in daai huis gebly. Toe daar net pastoor gewees het. So dan het die kinders in daai straat was letterlik soos in ons almal was net maats gewees. So na maar dan na skool, ons almal nog so klaar hulle huiswerk en alles wat dit. En daai straat was nie baie besig met motors nie, want jy sien mos hoe lyk dit. Dit is mos net sand. So nou en dan daar motorbike. So dit was eintlik redelik veilig om in die pad te speel. Dan speel ons skoololo. Nou so dis twee staan op die sides en die res van almal staan in die middel en dan moet, as ek sê jy's daar, die ander is hier, so ek moet Probeer om een raak te gooi. Want jy moet die hele tyd Nee, daar's weer een se senuwees. Ek het Want as jy nie uit is, is jy uit. gespeel. Ek het nie geweet wat sy naam was nie. Dan wil jy try weer so raak gooi, maar dis, jy weet, jy is lekker so moeg en hulle gooi vinnig, verstaan Nee, jy? hulle gaan vinnig. Maar dit was vir my verskriklik lekker geweest om so te kan. Byvoorbeeld, jy staan hier en ek staan hier en dan het ons die Direk is groep in die middel. Yes. En dan moet ons hulle raak gooi. En as die bal die kant kom, dan vat ek hom en ek En gooi gooi weer van weer. die So kant jy af. die kant en dan is weer terug die kant toe, want kyk, as die bal hier by my kom en hy's daar en julle is hier, ek gaan haal hom om te gooi. En so jy's later poot uitgehardloop. Ek Jou as- weet, want jy moet soos jy moet mik hier Ja, jy moet en skuif uitswaai daai kant en oh, 'n matrix move aan. Ja. Ja nee, dit was actually lekker Was geweest. baie lekker. Ek het nooit geweet wat sy naam is nie nou. Skole loop. Om nou nie soos 'n juffrou te klink nie, nê. Maar jy weet, daai tipe speletjies is letterlik wat 'n kind vorm, 'n goeie fondasie gee. Presies. En hulle Jy leer baie goed ook. Of En dis course. oefening. As Jy net leer sit. hoe om in 'n span, jy weet, om in 'n If you could encourage one family watching this video, what would you say to them? Moenie probeer om die perfekte familie te wees of die perfekte ouer of jy wil 'n perfekte kind hê nie. Die fun memories, soos ek dit kan sê, kom juis in daai silly moments waar jy floppe maak en die kinders kan net sien jy is jouself. En julle as ouers, jy en jou man of jy en jou vrou gaan soms obviously julle eie foute maak. Maar die kinders moet weet dat dit is fyn. En as hulle ook foute maak, dis fyn, ons help mekaar. Ons kan nie verwag aan die ander perfek wees nie. Maar die ding is om mekaar so ver moontlik te geniet en oh yes, 'n baie belangrike ding. Moenie jouself compare met ander families nie. Want dit is die grootste fout wat jy kan maak. Al niemand se situasie is dieselfde nie en ek dink baie mense is so tempting amper in vandag se tyd met social media, TikTok. Dus dan jy sien hierdie familie wat in weelde lewe. Somehow, sonder dat jy agterkom, is dit asof jy soms, as jy te veel na ander families kyk, dan begin jy jouself compare en jy voel maar jy het nodig dit en jy nodig dit vir jou kind om jou kind te hê. Which is not the case. Verstaan jy? Jy, soos ons nou net gesê het, daar is so baie goed wat jy by die huis kan doen sonder om 'n klomp geld te gaan spandeer. So die ding is, vergeet van compare, vergeet van ander mense kyk en elkeen se situasie is uniek. Jy kan nie jouself compare met iemand anders nie. Ja, ek het actually 'n vraag, jy weet. Dit was nou en ek dink dit is miskien is daar nou mense. Kyk, ons het nou gepraat van, jy weet, spelletjies speel en goeders en ek weet vir sommige mense hou daarvan en nie almal hou daarvan nie. Wat is daar dalk nou, jy weet, 'n ouer is wat voel, jy weet, hy wil die beste hê vir sy kind en hy, jy weet, hy is lief vir hulle, maar dis nie sy ding nie. Om te speel nie. Of ja, miskien het hulle selfs nie as kind baie gespeel So nie. hulle het nie daai Wat kan 'n mens nou, jy weet, daar sê, what do you do then as die ouer dalk nou voel, maar kyk hierso, it's not me? So jy kan in die eerste plek, as dit gaan oor speletjies, kan jy goed noem wat jy weet. Dit is nie vir jou so baie effort nie. Soos 'n bal. Kyk, om mekaar net iets van aan te gooi of touch te speel. Op die einde van die dag, hulle is reg om wat jy saam te doen. Hulle soek net jou onverdeelde aandag. Verstaan jy? En dis hoekom ek sê jy kan dit ewen soos met jou huistake. Hulle kan help uitvee, hulle kan help om goed weg te pak. Klein goedjies wat jy weet wat in obviously wat gepas is vir hulle ouderdom. Wat hulle voel en so leer hulle, want hulle wil tog baie graag help. En nou weet ek sommige mense gaan nou sê, "Oké, ja, maar ek het nie altyd tyd, want dit vat baie langer as ons vir hulle vra om goed te help doen." Oh yes. True enough, maar dan voel ek dan kan 'n mens vir hulle dan die goedjies gee wat jy weet wat nie jou vir jou vandag 'n dringende ding is nie. Ek dink jy het die ander dag 'n video op jou channel ook al gesit van, jy weet, hoe jy prioritize om jou dag. Dit wat jy net vandag, as jy daai lys het en jy weet wat jou eie is vandag. As jy voel die goed wat jy, die 5 goed wat ek vandag wil doen, dit gaan nie vir my werk om vir hulle dit saam te doen nie. Vat dan iets anders wat nie so belangrik vir vandag is nie. Wat jy weet, jy kan 'n tydjie afknip, dat jy least voel jy voel dit doen dit saam met hulle. So, verstaan jy? Maar daar is verskillende maniere, want soos ek sê, 'n mens hoef nie altyd jouself te voel, jy moet jouself pressure om ek moet nou terwyl van my kind. Yes, daar gaan tye wees wat jy moet doen, maar soms is dit soos in jy is ook jou eie mens met jou eie wat vir jou gelukkig maak en wat nie so En ons het gepraat van hoe social media mens kan overwhelm. So, jy weet, dis dalk nou 'n drastiese ding om te sê, jy weet, moenie op social media wees nie, want dit is letterlik deel van ons lewe. Maar as jy vir jou self kan 'n boundary sit rondom wat jy gaan en nie gaan doen nie. Soos byvoorbeeld, jy weet, ek wat nou sê, jy weet, ek gaan nie my accounts delete nie, maar ek gaan nie die apps op my foon het nie. Ek moet letterlik na my computer toe gaan om die En dat jy social media soms apps te lus om gebruik. dit te doen nie. Nee, verstaan jy, het nie. So dit beteken, jy weet, dan het jy nie so baie comparison met jou en iemand anders nie. En die ander ding is soos wat as jy na 'n ander gesin kyk, selfs in jou eie familie en jy weet, of selfs net na 'n ander vrou en jy dink, "Joh, maar kyk hierso, ek het nie en ek het nie." Jy weet, hoe doen jy nie dit nie? Ek het byvoorbeeld eendag Vir een of ander rede meer goed het wat ek vandag wil doen. En nou het ek in plaas van waar ek kyk want my day-to-day ding is van ek begin die dag, ons is in die bed, ons het nou ons connection time, dan staan ons op en dan speel hulle op hulle eie, dan doen ek 'n paar goedjies. Maar somewhere langs die lyn tussen my werkery moet ek nog steeds die bad guy wees As hy of ek is die bad guy. by die polisiestasie en die kollega kom en ek het so kos, jy weet. Ja. So tussen hierdie speel moet ek nog steeds daai. Dis vir my veel pretendie, want ek staan en doen nog steeds die skottelgoed of wat ook al. Maar jy weet, ek is involved in die spelery. En dan sommige tye gebeur dit dat ek so of hulle gaan net so saam met mekaar begin speel. So nou speel hulle vir 'n lang tyd. Ek is besig en dit raak laat, dit is meer as 'n uur, en dan besef ek dit is nou baie lank wat ek nie enige kommunikasie en ek regtig goed. Jy verstaan, is meer daai van hulle so gou dit, okay, ja, ek gee dit, daar gaan hulle en dan soek ek dit. Dan is ek soos in, dit voel nie vir my reg nie. Verstaan jy? Ja. Nou, hoe voel dit meer asof 'n kind dit nie. En dan sulke tye sal ek at least dit gaan inpop en net gou weer myself sê ek is tog hier, verstaan jy? Ja. Maar ek dink dit is hoe kinders ook voel. Hulle gaan dit miskien nie sê nie, want onthou, 'n kind kan baie keer nie soms verwoord, want hulle weet nie soms wat hulle eens experience, en dit is hoekom jy as ouer vir eintlik vir hulle altyd moet help om te sê, jy weet, dit, en dit is hoekom dit belangrik is om die kinders te ken, om te weet wat hulle in hierdie oomblik ervaar, sodat hulle nie as hulle kwaad raak vir 'n ding aan een op die long run net gaan uitbars en mense wil slaan of wil geskree of ietsie, om te weet dit is eintlik wat jy voel en dit is wat jy kan doen om dit te doen. So ja, wat ek wil eintlik gesê het, ek dwaal deel van die punt af. Die screens ding, jy weet, as 'n kind, as ek dan vat, as ek mos groot geraak het met screens. Kyk, ek het nie daai van phones ons geweet toe ons groot. Ek dink jy ook nie. Ons het nie van phones geken nie. Nou imagine jy moet die hele tyd net met phones gewees het. Wat se memories gaan jy gehad het? Lasting memories. So jy gaan jy sit die hele dag voor 'n phone en die effek wat dit op jou brein doen, wil ek nie eens begin in. Hy is iets heeltemal anders. Maar ja, so dit is hoekom quality time is seker een van die belangrikste dinge wat 'n mens kan vir jou familie gee, jou tyd. Verstaan jy? Yes. 'n Final thought van my kant af is letterlik soos, maak 'n voorbeeld nou, jy weet, ek moet nou vandag die skottelgoed doen. Dit is nou my top priority. Jy weet, môre moet ek dit weer doen en oormôre weer. Jy Dit weet, hou nie op wanneer nie. ek eendag 80 is, gaan ek nog steeds skottelgoed doen. Maar jy weet, dit wat jy vir jou kinders gee, daai speletjies wat jy met hulle speel, daai bedtime story, hulle gaan dit onthou. Hulle gaan dit onthou. Dis eendag wat iets wat hulle vir hulle kinders ook gaan doen wanneer hulle weet dit was so lekker dit vir toe hulle mamma beteken. of my pa dit gedoen het. En net om aan te sluit by dit, want ek vat byvoorbeeld Ouma Annie het vir my soos en kyk, op het tyd was van die huis af gewerk. En dan is Irm het al gesterf. Almal was uit die huis uit. So dit was by tyd was dit net ek en sy deur die week op wat net naweek huis toe gekom. So ons was letterlik alleen. En dan elkeen slaap ook so by haar in die bed. En ek kan nou nog onthou, ouma het nooit vir my storieboeke gelees nie. Maar sy het vir my vertel van toe sy klein was en jy weet, al daai goed. Dis lekker. En dit was vir my so lekker, want ek onthou dit tot vandag toe nog. So ek lees vir my kinders boeke, maar daar's baie tyd wat veral by lees van my kamer. Sy wil nou iets hoor van toe ek klein was. Nou ek vertel, maar dit voel vir my baie keer as ek altyd vertel van wat ouma Annie se goed, because dit voel vir my ouma het meer interessante goed gehad as wat ek kan sê. Of ek dit goed nie onthou nie, of ek weet nie, maar ouma het so geheue was baie goed, jy weet, net die goed wat sy kan onthou en selfs oupa ook. Maar ek vat hulle spesifiek, jy weet, ek en ouma het in die bed gelê en daai, en dis goed wat ek tot vandag toe nog onthou, en jy dit voel net anders as jy daaraan dink. Dit gee jou so lekker warm gevoel, verstaan jy? Ja. En ek dink dis so cool. Nie dat ek pas. Almal wat nou luister na hierdie video. Hulle moet net dink. Sjoe, bietjie in die son gaan staan, Sopnat. né? Ooh, Louis. Bietjie Dis nie- sonlig toe. Bietjie son, asseblief. Dis nie asof I can't take you home like that. Die pa's het natuurlik hulle se rol. Jy weet, elke die ma het 'n rol, die pa het 'n rol, maar ek vat dit spesifiek van my experiences wat ek vir ouma ge-experience het, verstaan jy? Ja. As ek dink nog tot vandag toe nog, so groot as ek hier is met my eie kinders, dan as ek dink aan as ek by ouma gekom het, ouma se drukkies was anders. Is net iets anders en ouma was lief geweest om jou net al vas om jou hand of iets. Maar dis anders as wat enigiemand anders jou hand gaan of vas of jou drukkie gee. Oupa weer het ook weer 'n sekere van sy drukkies wat ook net anders was. En jy weet, dit wat ons nog vandag wat 'n mens self ook met jou kinders is, die tipe goed wat hulle ook gaan onthou. Maar die belangrikste, dit gaan oor hoe hulle gevoel het in hy oomblik. En dit is ook so belangrik is dat jy moet seker maak hulle voel gesien, jy weet. Hulle voel jy wil daar wees vir hulle en hy connection. Thank you for watching. We hope today's conversation inspires you to spend more quality time with the people you love. From all of us at Your Wellness Now, healthy mind, body, and soul.